gaan nou mooi hoor waaroor dit gaan, maar vandag, saam met 'n klomp mense oor die wêreld, wil ons die koning Jesus loof en prys. Sê sommer saam met my. Halleluja! Prys die Here! Halleluja! Prys die Here! Jesus is wonderlik. Is jy nie ook so bly dat hy die aarde toe gekom het nie? Kom ons luister verder saam. Halleluja! Kan jy dit sê, my mKidz vriend? Halleluja! Dit beteken loof die Here. Vandag is Palm Sondag. Hey, wag. Ek kan nie sien nie. Ek wil nog vertel. Dankie. Ja, dit is die dag waarop ons onthou hoe Jesus op 'n donkie in Jerusalem ingegaan het. OK. Ek sou nie juis 'n donkie gekies het nie. Bietjie anders as wat ek sou dink. Maar nou ja, ons koning Jesus het op 'n donkie die stad binne gegaan en mense het hom geloof en prys. Halleluja. Hosanna. Prys hom. Luister saam na hoe dit in die Bybel vertel word. Ek lees ons uit Markus 11 vers 1 tot 4 en 7 tot 10. Hulle kom toe by 'n plek wat nie ver van Jerusalem af was nie. Jesus vra toe twee van sy volgelinge: "Gaan na die dorpie toe hier voor ons. Nes julle by die dorpie inkom, sal julle 'n jong donkie kry waarop niemand nog ooit gery het nie. Maak hom los en bring hom hier. As iemand julle voorkeer en vra wat julle doen, sê vir hom: Die Here het hierdie donkie nodig. Sodra hy klaar is, sal hy die donkie terugstuur." Hulle stuur oor weg en kry die donkie wat in die straat by 'n deur vasgemaak staan. Toe hulle met die donkie by Jesus kom, gooi hulle van hulle klere oor die donkie se rug. Jesus klim toe op hierdie donkie. Die mense was baie opgewonde en wys dat Jesus baie spesiaal is. Baie van hulle het losstukke klere op die pad voor hom oopgegooi, terwyl ander die pad besaai het met groen takkies en blare wat hulle langs die pad gepluk het. Reg rondom Jesus het mense begin skree: "Hoera! Prys hom wat in die naam van die Here self gekom het. Hy gaan heers soos ons groot koning Dawid eens op 'n tyd geheers het. Mag God hierdie heerskappy groot en wonderlik maak. Prys God in die hemel." Jesus is nederig. Hy maak nie asof hy belangriker of beter is as ander mense nie. Hy is sterk en magtig. Dit weet ons omdat hy kan wonderwerke doen en nie eers die dood hom kon wen nie. Maar hy lei met sagmoedigheid en verander mense se lewe deur sommer net vir hulle lief te wees en die goeie nuus van 'n lewe saam met God te vertel. Ek dink Jesus is wonderlik. Dink jy ook so, maatjie? Hy is liefdevol en hy's gaaf en hy doen altyd goeie dinge. Die groep mense waarvan ons nou gehoor het in die Bybel, is so opgewonde dat Jesus kom. Hulle sien raak wie Jesus is. Hulle het gehoor wat hy kan doen en hulle wil vir hom wys wat hulle van hom dink en hoe hulle oor hom voel. Hulle wil deel wees van Jesus se storie. Is jy ook opgewonde om deel te wees van Jesus se storie? Is jy opgewonde om vir Jesus te sê hoe lief jy vir hom is? Staan saam met ons geloofsfamilie oor die hele wêreld op en sing en skree: "Halleluja! Prys die Here. Hy is regtig wonderlik. Ons is lief vir hom." Dalk wil jy sommer 'n mooi groot blaar ergens in jou kamer opplak om jou te help om te onthou om vir Jesus te loof en prys. Sal jy vir mamma, pappa of jou oom of tannie vra om jou te help? En dan elke keer as jy die blaar sien, kan jy vir Jesus dankie sê vir iets. Wat hy vir jou doen of wat hy vir jou gee. Stuur sommer 'n foto dan herinner ons mekaar ook aan Palm Sondag en hoe Jesus op 'n donkie die stad Jerusalem binne gegaan het. Ons gaan nou ook 'n kans kry om Jesus te loof en prys deur saam te sing. Sing sommer daar waar jy is, uit jou hart uit.
nie, 'n stapsoldaatjie nie, 'n reissoldaatjie nie, 'n vliegsoldaatjie nie. Ek is nie 'n skietsoldaatjie nie, maar ek is Jesus se soldaatjie, ja meneer. Ek is Jesus se soldaatjie, ja meneer. Ek is Jesus se soldaatjie, ja meneer. Ek is nie 'n stapsoldaatjie nie, maar ek is Jesus se soldaatjie, ja meneer. Ek is nie 'n stapsoldaatjie nie, 'n reissoldaatjie nie, 'n vliegsoldaatjie nie. Ek is nie 'n skietsoldaatjie nie, maar ek is Jesus se soldaatjie, ja meneer. Ek is Jesus se soldaatjie, ja meneer. Ek is Jesus se soldaatjie, ja meneer. Ek is nie 'n stapsoldaatjie nie, maar ek is Jesus se soldaatjie, ja meneer. Ek is Jesus se soldaatjie, ja meneer. Ek is Jesus se soldaatjie, ja meneer. Kom ons bid saam, maatjies. Jesus, ons is so bly U is koning. Dankie dat ons kan deel wees van U storie. Dankie dat U liefdevol en gaaf is. Dankie dat U sterk is en U enige iets kan doen. U is wonderlik. Ons wil U altyd prys. Amen. Bye, maatjies.